Ek is Hein Koeglenberg, ek is die tafelduif bestuurder op Matrosefontein. Toe 2010 het ek hier begin, toe was hier 19 hektar tafeldruiwe. Tans is ons so 85 hektar wat geplant is, 65 hektar in productie. Plan is om uit te brei tot en met 100 hektar, toe in die volgende 2-3 jaar. Ek denk tans is hier nou 16 cultivars, verskillendes van die nieuwes. Sweet Sapphire, Sweet Loop, Sweet Celebration, Jack Salute, Sweet Joy, ons het Allison, Timco, Ivory, Tony, een lekker vroege cultivar, wat lekker inpas in ons pakkie. En dan het ons ook cultivars, soos Redloop, Crimson, Autumn Royal. So jy kan sien, dit is een redelike klompie. Ons besef, omdat ons in die sandveld area is, dat ons na ons gronde moet kyk. So, ons het maar so 'n paar jaar terug begin, al ons snoeisels gooi ons op die bankies. Ons ry kaf in, ons gooi mulch en chippings. Ons maak die kompos op die grond. So, jy kan ook sien waar ons dit nou al die afgelopen 4-5 jaar doen. As jy nou daar gaan grawe, gaan jy aardwurms kry, jy gaan lekker koolstof, jy sal soms sien die grond is swart. En as jy een keer dieper grawe, dan raak die grond wit. So net om te wys dat ons die bose 30 cm het ons nou al baie goed omgeskakel en verbeter. Elke cultivar het sy suiker waarop hy geoes moet word. So elke een word getoets voor ons omsny. Word gereeld getoets en dan so sien die suikers kom nader of op sy suiker dan sny ons hom. En dan gaan hy stoort. So. Dit is ook om ons verskillende cultivars het wat verskillende tye ryp raak, dat jy alles dan nog nie op gelyk op dieselfde dag ryp is nie, so. Hulle pas wel so mooi in mekaar in, so jy het vroege cultivars, middel cultivars en laat cultivars. Die vorige eienaar het die eerste wingerdpak so op die plaas gebouw, maar hy het hom gebouw vir 30 hektar, 25-30 hektar. Ons het vinnig voorbij die capaciteit van hom gegroei. So, en dis waar ons besluit dat ons boom niet van vooraf, en ons boom soos ons om wil hee. Al die technologie wat ons soek, gaan in om wees, die koelkamers is soos ons om wil hee. Ons het al die nietste technologie het ons gebouw. Ons het die hele dak vol sonpanele, waar ons een sekere deel van die dag word ons kracht omtrent 100% deur die son opgewek. Vooral op die verkoeling het ons baie sterk klem gelee op die nietste wat energie bespaar. Ons kan so tussen 10 en 15.000 kartonne een dag doen. Dit sê ons kan so 500.000 kartonne in 10 weke tydperk kan ons doen. Unifruit die Matrosefontein streef vir uitmuntende produksie en kwaliteit. Die maniere wat ons gebruik om die voorbereiding te doen vir die tafeldruiwe is van so 'n aard, ons sit passie in. Ons sit moeite en ons sit ons tyd daarin. Ons doen op ons beste van ons vermoë om die beste kwaliteit uit te voer. Op 'n goeie kwaliteitsstandaard wat ons almal wil bereik. As verskillende nasies, as jylle almal by mekaar is en jylle werksaam, dan gaan jylle lang pad stap. Dis wat op die plaas gebeur. Die oorseese mark is 'n baie kieskeurige mark. Hulle soek prachtige, mooi, eenvormige druiwe. Ons voer Canada, ons voer Engeland, Europa, ons gaan Rusland, Midde-Ooste, Kieferre-Ooste. Ons doen ons verkoeling op die plaas. Ons containers word op die plaas gelaai direct skip toe. So alles is op die plaas.